jammer, ons het geen kennis gekry nie. Ons verstaan die krag is amper af tot so middag 5:00. Kom ons sing, we gaan hier saam te sing, daarom kan die rest nie te rest doen. Ons is daar heel klaar daar van ons, dit begin sommer met die klavier vanmorgen. Ja, is nie hoor ek nie, maar vir hele week om ons hoor toe, toe ek sê, sister Hester is terug, ons het baie dankbaar, sister Hester, ons begin hier saam te sing vir Psalm 115, die eerste en tweede strofes. Ons sing tot lof van die Here, Psalm 411 vers 1 en 2.